Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend en baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid vanoggend. Dis altyd so lekker om vir elkeen van julle te bid. Kom ons bid saam. Here, baie baie dankie vir hierdie vars nuwe Dinsdag in ons lewens. Dankie Vader vir dit wat vandag voorlê. Dankie vir dit wat ons kan doen, Here, en dankie Vader dat U vir ons beskerm het hierdie nag. Dankie liewe Here dat U ons veilig gehou het en dat ons gevul was met goeie rus sodat ons vanoggend kon opstaan. Here, my gebed is dat U asseblief vir elkeen met 'n goeie dag sal seën. Ek bid, liewe Vader, dat elke boetie en sissa se dag gevul sal wees met sukses en ek bid, liewe Here, dat hulle sal krag en wysheid hê in alles wat hulle moet doen vandag en dit wat moet afgehandel word. Ek bid in Jesus naam dat U hand oor elkeen sal wees en dat hulle U hand in hulle arbeid sal kan sien. Asseblief, Here, en daardeur U sal kan verheerlik in Jesus naam. Vader, ek bid dat U asseblief elkeen sal beskerm deur hierdie dag en asseblief vir elkeen veilig hou waar hulle ook al gaan in Jesus naam. Here, ek bid vir elke leerling wat besig is om hulle laaste eksamen klaar te skryf. Studente, leerlinge, ek bid vir hulle, Here, en ek vra vir helderheid van verstand en goeie konsentrasie. Ek bid in Jesus naam dat hulle die vrugte sal pluk van hulle leerwerk. Ek bid, liewe Here, dat dit wat hulle ingesit het, liewe Here, mag hulle net dit uitkry en meer in Jesus naam. Ek bid, liewe Here, vir elke onderwyser, vir elke lektor wat die vraagstelle gaan merk. Liewe Here, ek bid vir wysheid en vir insig, asseblief, Here. Vader, maak asseblief vir elkeen rustig en stil in die eksamenlokaal. In Jesus Christus naam is dit my gebed vanoggend. Amen en amen.